Vanmorgen begin ons met een nieuwe reeks. En die nieuwe reeks naam is die goeie gewoontes. En ons gaan praat oor die eerste liefde. Maar ik wil net gaan by julle hoor. Wie van julle het al berg geklim? Nee, nie die leeuwkop nie, berg. Ek het ook al leeuwkop geklim. Nou, hulle reken dat die hoogste bergpiek in die wereld is Mount Everest. Het julle dit ook al gehoor? En hulle sê dat sowat 1300 tot 1600 mense die berg geklim het sedert 1921. Maar hulle sê dat omtrent so 160 mense gesterf het terwyl hulle die berg geklim het. Dit beteken, as jy nou sommetjie, as jy nou vinnig, as jy 'n goeie wiskunde hou is, beteken dit dat 1 uit elke 8 mense wat die berg klim, sterf. Maar hoor hierso, hulle om Mount Everest te klim, kos jou $60,000. As jy dit vinnig uitwerk na rand toe, dan is dit binne 1.2 tot 1.3 miljoen om die berg te klim. Nou, wie sal nou dit wil doen by vriespunt en dan is jou kans 1 uit 8 dat jy dit nie gaan maak nie. Die vraag is, wat ek wil vanmorgen vir julle vra is, wat is die meest gevaarlikste omtrent Mount Everest se bergklim? Is dit die opgang of die afkom? Afkom. Opgang. Al twee. Wie stem vir op? Wie stem vir af? Hoekom? Kies jy hulle te pak die riem, maar wat wel waar is, die meeste mense sterf nie terwyl hulle opklim nie, maar terwyl hulle afgaan. Nou daar is 'n belangrike geestelike les wat hierby moet geleer word. En dit is dat nadat ons gepraat het die afgelope paar weke oor transformasie, glo ek dat van julle al het introspeksie gedoen en van julle het al bietjie gewerk in julle geestelike lewe en 'n bietjie iets ekstra gedoen en 'n bietjie meer in aksie te kom om te verander. Die ding is, die gevaar is nie dat jy nou op hierdie bergpiek is in jou lewe en met verandering nie, maar dat dit daarna, wat gaan jy daarna doen? As jy afklim, as jy afgly, hoe lyk dit dan? Want jy sien die lewe bring vir ons ups en downs. Die lewe kom en hy bring vir ons 'n paar geestelike hoogtepunte. Daar gebeur geestelike hoogtepunte in ons lewens. Maar daar kom daar ook dinge wat veroorsaak dat jy nie altyd daarbo bly nie. Maar dit het ook in die Bybel gebeur. In die Bybel kan ons sien dat van die mense hoogtepunte en laagtepunte bereik het. En ons sien in die laagtepunte die ouens wat in die leeukuil was, die ouens wat in die vis se maag was, die ouens wat op die boot was en die boot het gesink. Maar dan sien ons vir Jesus wat in die kruis gesterf het, was 'n laagtepunt. Maar toe hy opgestaan het, is dit 'n hoogtepunt. Maar dan sien ons ook, voordat Jesus by daai punt gekom het, het hy homself gaan laat doop, 'n hoogtepunt. Maar net daarna toe word hy in die woestyn ingedryf, 'n laagtepunt. My teksgedeelte vanoggend is Openbaring 2 vers 5, waar Jesus hierdie soort van verskynsel aanspreek. En dit is nou Jesus wat aan 'n gemeente hierdie woorde sê. Ek weet alles wat julle doen. So hy weet wat ons doen. Great. Ek ken julle onvermoeide arbeid en julle volharding. Julle kan nie die slegte mense verdra nie.
Nou, ek hoop nie, jy is slegte mense nie, laat ons mekaar nie, ons los het daar nie. Julle het onderzoek ingestel na die mense wat voorgee dat hulle apostels is, en dit kan jy nog eens vandag baie. En dit is nie, en gevind dat hulle leenaars is, verder volhard julle ook, julle het baie van my naam verdier, en julle het nie moeg geword nie. Maar ek het dit teen julle. Julle het my nie meer so lief, soos in die begin nie. Dink daaraan, hoe ver julle al achteruit gegaan het. Bekeer julle en doen weer wat julle in die begin gedoen het. Anders, as julle nie bekeer nie, kom ek na julle toe en ek sal julle lamp van sy plek af wegvat. Ek wil vir jou vraag, was jou hart al op een plek gewees waar jy koud teenoor iemand was? Nou daar gebeur dinge, maar terwyl jy was op een kol vir die persoon, of die persoone, of die familie, of die familielid, noem het nou maar op, dat jy naam in jou kop het, maar net nie vir my sê nie. Maar dan ewe skielik, dan is daar nie meer chocolates nie. Dan is daar nie meer SMS'e nie. En partyke kom het op haai vlak, waar daar net een bos blomme op een graf is, met spuit. Maar ek wil vanmorgen vir jou eers eens, hoe lyk eerste liefde? En die eerste punt is, daar is een onversadigbare begeerte om meer van die ander persoon te leer ken. Dink een bykie terug, toe jy die eerste keer verlief was, of jy jou nooitjie, of jou oukie, of wat ek al ontmoet het. Toe jy in die besie van jou net so, uit die lelike foto rondgedraai, al was hy, hoe skreeuw lelik op haar uit die foto, maar jy het hom gelaf. Nee? En jy, het jy ou? Ja, ek het ou, kiekie. Jy een meisie? Ja, nee, ek het een meisie. Maar die haar staan net so en die tanden is net so skeef, man, ja. Dis oulik, nee. En jy het soveel tyd gesaam gespandeer so wat jy kan. Jy het moeite gemaak om tyd te spandeer. Jy het gesorg vir die ouwe mense, dat die kersie nie dood gaan nie. Kon jy onthou die daar? En vandag, as sien jy in verhouding soos wat dit aangaan, dat die een sit op die tablet, die ander op sy selfoon, en dis hoe ons communikeer. Daar is nie meer die interaksie met mekaar nie. En dan in die tweede, is daar so groot belegging in een verhouding, die eerste liefde. Jy weet, jy koop blommiekies, jy koop chocolatekies, jy koop enige ietsie, en daar is geen moeite aan die verhouding nie. Jy sal 20 kilometer op jou fiets trap, om by die kool uit te kom. Ek sien dit van julle het dit gebeur, nee. Jy is so lekker lach. Maar ek wil vanmorgen vir jou vraag, bly het so. Jy wat nou lang in die verhouding is, is dit nog steeds so? Sal jy nog steeds? En moet nie een verskoning maak van oude dommie. Hoor julle wat ek sê, dit is wat oor eerste liefde is. En dan is daar intense aandag op by betrokke. Jy weet, jylle kom by mekaar en jylle droom en jylle praat en jylle filosofie, jylle gesels oor die liefde en oor die lewe en oor al die ander dinge. Het lyk op wel vir jylle op dag gaan is. Maar so gaan jy aan. En dan kom jy op 'n plek en dan besef jy, maar
is ek nog steeds so toegewy aan die persoon of persone, dat het net weggegaan. Wat gebeur met so'n liefde? Die Bijbel sê vir ons al, Openbaring 2 vers 4, Julle het my nie meer so lief, soos aan die begin nie. Jy weet, ons het hierdie hoogtepunt van verhouding met God, en baie keer kom ons, en dan gebeur goed, en ons is op hierdie haai, maar ons bly nie op hierdie haai nie, en weet julle, een ou het gegaan, en hy het gaan navorsing doen, want jy weet, Jesus kom, en hy sê in Johannes 4 vers 13 en 15, dat elkeen wat dink van my, van hierdie by die put, wat jou nooit sal, jou dors, jy sal nooit weer dors kry nie, en jy sal altyd die versadiging kry, wanneer jy by God dink, maar dan kom op een plek, waar ons dan ons dors gaan les op ander plekke, en ons gaan boot soek op ander plekke, as wat ons by God moet gaan soek, en dan wonder ons, hoekom is ons so arm van gees, hoekom is ons so lusteloos, hoekom is ons so energieloos, en een uit gegaan, en het die dokters gehad dat hier gedoen, en met mense gepraat, wat teruggeval het. En hy sê, as meeste van wat hy met hulle praat, is mense, wat op 'n geestelike hoë in die kerk was. En dan kom hy achter, dat daar iets gebeur, waarvan hulle nie hou in die kerk nie, of iemand het vir hulle skeef gekyk, of iemand het vir hulle nie gegroet nie, of enige iets het so gebeur, en hulle het begin onttrek, en soos wat hulle begin onttrek het, het hulle begin koud raak, en soos wat hulle begin koud raak, het hulle doodgegaan. En Jesus kom en dan sê hy, maar weet jy wat? Kom drink by my, kom eet by my, kom ervaar by my, want daar sal jy altyd rus en vrede vir jou siel hê. Wat weet julle, in hierdie tyd van ons samenleving, in hierdie tyd van ons eeuw, kan ons nie anders te om altyd ingeskakeld te bly by God nie, want as jy nie by God ingeskakeld bly nie, as jy nie ingeburger is by God nie, met al hierdie goed wat in hierdie samenleving is, wat maak dat ons gedagtes, ons alles verdwaal vanaf God, en van ons word weggetrek, dan gaan jy koud raak, jy gaan nie geestelik aan groei nie. En dan wonder ons, hoekom ons so op 'n plek bly in ons lewens, dat al ek as mens nie ontwikkel nie, ek as mens nie groei nie, is omdat ons dors en ons honger probeer vul by op ander plekke. En dan sê God, maar kom, en dit is wat hy ons uitnooi daar in Openbaring. Wat sê Jesus vir die gemeente in Openbaring? Hy sê die volgende. Bekeer jou. Eers begin hy sê, onthou jou commitments. Onthou dit wat jy aan die begin gedoen het. Onthou jou eerste liefde. Onthou dit. Want jy sien, God is een God, sê in die Ou Testament, dat jy nie beloftes aan hom maak, en dit nie nakom nie. Want hy onthou dit. As jy een belofte maak, en jy het beloof, jy sal die dik en dun by God staan, hy gaan jou op jou woord, as jy dalk een dag op hom kom, en jy het nie op hom gehou nie, gaan hy vir jou vraag, jy het beloof, hoekom het jy dit nie nagekom nie? Want die Bybel sê daar, God is nie een mens teenoor wie jy net kan enige belofte maak nie. En dan kom en dan sê hy, bekeer jou van jou, wat beteken bekeer? Bekeering beteken om jou gedagtes te verander. Jou gedagtes te verander in die rigting van waar jy is. Jy dink jou gedagtes is in die rigting van geluk, maar jou gedagtes drijf jou weg van God af. En God sê vanmorgen vir jou, onthou daar waar jy was, keer terug. Verander jou gedagtes, sodat jy weer daar kan uitkom, waar God vir jou vrede en vrede kan gee. Daar is niks daarmee fout om die lewe te geniet nie.
Wat baie mense sê, ja, maar as ek nou tot bekering kom, en ek met my gedagtes, dan moet ek soos 'n seelemoen in die kerk sit. Nee, geniet jou lewe, maar geniet jou lewe in die Here, want in hom is daar vryheid, in hom is daar soveel meer wat jou lewe kan geniet. Want ek wat 'n Christen is, kan net soveel, kan op 'n surfboard staan en die lewe geniet soos aanhou wat net die Here dien. Jy kan net soveel op die berge gaan stap en die natuur geniet, net soveel soos hy aanhou. Maar jy het iets groter, want jy kan God dank vir die natuur wat hy vir jou gegee het. So geluk is nie iets nie. Geluk is God, dis iemand. Derde punt, die tweede punt, doen wat jy gedoen het. Hy hoop ons om te doen wat ons gedoen het, maar doen wat ons ook moet doen. En dit is, daar is soveel goed in ons levens, wat ons van ons sla moet raak, maar ons moet onszelf een doelwit stel, om nader aan die Here te kom, om meer effectief te wees, en daarom, na die dag, toe jy in die begin, al die beloftes, en al die doelwitte in jou leven gestel het, hoeveel van julle het dit gedoen, of is dit ook maar net nog een nieuwe jaars voorneme, wat nooit plaasgevind het nie? God nooi jou uit om te sê, doen wat jy gedoen het, want daarin, lê jou toekomst, daarin lê jou kracht, daarin lê dit waarvoor ek vir jou gehoop het. En hou daarby. Dan die derde punt, die laaste punt, aksie sal lei tot emosie. En jy sê, baie keer kom ons, en ons maak besluite volgens ons emosie. As ek lekker voel, dan maak ek hierdie besluit. As ek sleg voel, dan maak ek hierdie besluit. En baie keer maak ons besluite as die ding nie vir ons reg voel nie. En baie keer voel baie goed vir ons nie reg nie, juist vir goed wat ons juist moet verander in ons levens. Maar ons wil dit nie verander nie, want ek voel dit nie goed nie. Maar dit is soos, ek weet nie of dit nou een baie goeie voorbeeld is nie, maar dit is soos tandeborsel. Wie van julle hou van tandeborsel? My kinders hou nie van tandeborsel nie. Ok, haas al my eerlik een met nie van hou van tandeborsel. Maar jy moet tandeborsel, want anders gaan jou tanden voort. So dit is een aksie, waarvan ons nie hou nie, maar jy moet het doen, so dat dit goed kan wees vir jou. So baie keer moet ons sekere goed in ons leven doen. Ek voel nie dat ek wil gaan tanden borsel nie, maar ek moet tanden borsel. Ek voel nie dat ek moet verander nie, maar ek moet verander, so dat dit ten goede van myself kan wees. En hy bring groei. Maar ek wil afsluit vanmorgen. Wat doen ek? As ek al hierdie goed, as ek val in dit wat ek moet doen vir God, as ek val in die eerste liefde teenoor God, onthou dit, God val ons nooit nie. Hy sal altyd daar wees vir my en vir jou. Want God sal nooit ophou vir my en vir jou sorg nie. God sal nooit ophou lief wees vir elkeen van ons nie. Ongeag wat ons doen. En ek wil afsluit met hierdie woorde. Hulle sê, as jy daar op Mount Everest opklim, kom daar tye, in baie van hierdie mense se lewens, wat hulle net wil opgee. Hulle wil net nie meer aangaan nie. Dan kom daar die Sherpas. Nou, Sherpas is die gids, wat vir jou help, om uit te kom by jou bestemming. En God stuur vir my en vir jou Sherpas, om ons te help. Eerstens, in alle respect, wil ek het in aanhalingstekens sê, dat God stuur die grootste Sherpas, met die naam van die Heilige Gees, om saam met ons, een pad te stap, as ons wil opgee, as ons moed wil opgee. Maar dat stuur hy ook klein Sherpas, met die naam van mense, mense saam met jou in die familie, soos hierdie, mense wat na by jou is, wat sê, moet nie ophou nie, moet nie opgee nie, wat het jy amper daar. En ek wil vir jou vraag, wat is jou volgende stap?
in jou geestelike groei? Hoe ver is jy besig om Mount Everest te klim? Of het jy al opgegee? Heere, baie dankie. Dat as het lyk, Heere, of het is so, dat ons eerste liefde verlaat het, het ons nog nooit verlaat nie. En dat ons op hierdie pad wat ons stap, wat soos 'n berg lyk, Heere, stuur U vir ons sherpasse op ons pad. Sodat ons aan die ander kant kan uitkom, sodat ons kan geestelike groei, sodat ons kan die liefde van God in ons lewens kan verdiep. Want Here, dit is so nodig in hierdie tyd waarin ons leef. Dit is so nodig dat ons moet verander. Dit is so nodig dat Jesus Christus 'n permanent in my lewe word. Want daar is soveel dinge wat ons aandag aftrek, daar is soveel dinge wat ons wil ondertoe trek. Maar U stuur vir ons, het die gidse op ons pad, sodat ons vorentoe kan gaan. En ek wil bid vanoggend, Here, dat ons net weer eens ons liefde aan U verklaar. Here, en as iemand in vanoggend hier is, Here, wat sê, ek het my eerste liefde verloor. Ek het nie meer so lief soos aan die begin nie. Wil ek vir elkeen bid, dat die hulle sal help om weer so lief te word soos aan die begin vir U. En ek dank U daarvoor. Amen.